is funny man. En ik toe guy, ik like zulke mensen man. En ik zei tegen mezelf, nee, die Peru inspire voor mij man. So ik moet die ding doen man. En hij was daar nog een Peru, like Wanda Kid, hij is ook content creator. Ik heb gehoord al van Wanda Kid. Ja. Wanda Kid, hij was ook een van die mensen wat voor mij inspire, wat nou nog voor mij inspire vandaag. En hij is daar nog een OG, ik weet niet of het even in ja. Mr. Lachis. Yo, toen ik op TikTok ga en hij man zijn video's begint te kijken. Hij man en hij anti zijn video's. Ja, anti-C. Anti-C, toen inspireert voor mij. En vandaag kan ik zien, like, nee. Nou, hij man inspireert baie mensen. En vooral met zijn glow-up, kan ik het noemen. Kijk, een man is mooi, like, in die social media verlangies, waar man ken nie die terms and conditions wat hulle so baie gebruik. Maar hij vorder nogal voor mij baie kwaai. Zijn visie was het net op het einde van laatst jaar voor hem gehelp met een thema net van die video van zijn eerste stand-up. Hij had voor dat hij stand-up gedaan, maar het was niet like sy show nie. Die was nou sy show, zijn eerste show wat hij zelf geregeld had. Was het net voor hem een beetje gehelp met video en zo. So eindelijk daar met die tijd compared to waar hij nou is, like die groei is ook exponentieel, het is vinnig. Again, nog een voorbeeld wat de mens kan van gebruiken voor die mensen wat nog steeds kan ik nou zeggen, en hij twijfel is, hulle doubt nog dat hulle het kan maken en zo anders. Als een interview wat jullie kan op teruggaan, wat we gedaan het met Mr. Lachis vroeg in die jaar, of was het laat jaar, maar het is op ons channel. Jullie kan kijken, dan zei hij ook, hij heeft ook struggles gehad van wat gaan die mensen zeggen als ik video's daar buiten zet. En hij essentially voor hemzelf geforst om die gevoel te overkomen. So, kijk waar is die man vandaag. So, moet niet laten die fear-based thinking jou achterhouden nie, is essentially waar hij wil eindigen. En mijn goal is om samen Enslo, precies de week. Ja, kan ons die zomaar, like een invite consider, Mr. Lachis? Ja, Mr. Lachis had ze wel. Ons is nou hier, krijg zo meer gereeld, nou hier toe komen om van zijn content te schieten. So, die is in jouw vicinity. Ja, hier zo. Ons kan niet real dat jullie twee ook oplink. Zoals je hoort, die man krijgt baie inspiratie van jou af. Ons doen nou niet comedy nie, maar net voor die way they move en die goed wat ze doen. Ons als wijkers op krijg ook een groot inspiratie van jou af. You know. En ik weet, zij is een wat goed nou, wat naar je kop toe laat gaan nie. Maar dat is, wie zij voor ons is nou. You know, zij is een waar ons opkijkt, waar ons wil inspire nou. So, shout out to jou man, Mr. Lachis man. Ja, zij verdient het. Ja, met dit gezegd, met die content wat ze nog gedaan het, wat is die type reacties wat je van mensen afgekrijgt wat je toen die pad ontmoet had? Hulle het jou misschien gezien op jouw video's en whatever. Beschrijf ons, wat is jouw experience wanneer iets zoals dit gebeurt? Jo, elke dag. Ik zal je liggen. En ik begin toen ik video's begin te maken. Ik heb tegen wit, like, het zal zo komen, het zal van mensen inspireren. Een auntie heeft al naar mij toe gekomen en van mij like gezegd, joh, jouw video's laat me goed voelen man. En Asien het about 2 jaar geleden afgestudeerd. En zij zei voor mij like, ik heb die mind van bij Asien was ook bij funny. En zij zei like voor mij like, mijn video's inspire voor haar man. En Kennetjes kom ook op naar mij toe like, die toddlers kling leidt is elke dag in mijn hoed. Als je me ankel zijn video's is kwaai, ankel inspire voor mij. En hij wil laat voor mij goed voelen because als je leidt die, ik heb idols heten man. Ik heb die idols heten. Ik heb die mensen gegeven wat ik naar opkijk. En vandaag kan ik zeggen like, die Heer heeft van mij die gedragen. Die Heer heeft van mij like, een platform gegeven. Nou verstaan ik hoe kom je Heer van mij op aarde gebracht om mensen te inspireren, om mensen like, te vertellen van hem. En ik zal zeggen like, op klomp positive comments. Ja, dat is goed. En weer eens,
maak ek nou weer 'n vergelyking reeds omdat ons twee different genre in content doen, net om die volgende punt te lig, om daai wie nog steeds in twyfel te is, te motivate. Soos julle nou hoor, die impak wat Craig het met sy content op mense se daaglikse lewe, sodoende ons as Wykas Up kry ook soortgelyke interaksies met mense op die straat. Jo manne, julle inspire my, keep on doing what you're doing. Die rede hoekom ek daai sê, jy sal miskien nou voel, die genre wat ons doen, is nie jou cup of tea nie, of comedy is nie jou cup of tea nie. Whether it be drama, action, whatever jou genre van content of jou idee is, wat jou interest, die tipe impak wat jy nog altyd op mense se lewe kan hê. Jy kan nog steeds 'n inspirasie in mense se lewe is. So moenie dink dat as net mense in comedy wat 'n positiewe impak op mense se lewens kan hê. Even iemand wat horror stories vertel, kan ook 'n volgende persoon inspire. You understand? Ons almal is hier om ons lig te skyn, en ek hou vir die feit dat jy so baie die Here aanhaal. Van daar's 'n vers waar Jesus ook praat van, en ek paraphrase hier voor die religious mense vir my gaan kom. Ek paraphrase hier as waar Jesus sê dat mense steek 'n lampie aan en sit dit weg onder die tafel of maak dit toe nie. Mense steek die lampie aan en hulle sit dit hoog sodat dit die vertrek kan oplig, ophelder. So begin met jou content, begin met jou ding wat jy doen, skyn jou lig sodat jou lig op ons kan skyn en almal hier buite, sodat ons geïnspireer kan wees deur jou lig om ons eie lig ook te skyn. You understand? Dis waar ek dink Jesus so powerful is, van hy het sy lig geskyn en hy inspire so baie mense, waarby het motivate vir ons om ons lig te skyn, and essentially, and again, die is a personal belief van my, so ek wil nie hê mense moet vat aan wat ek sê nie, nog minder, moet net nie reject nie, consider net die idea is al, dat die gedeelte van ons purpose is om ons lig te skyn, sodat ons anders kan inspire, laat hulle lig skyn, sodat hulle anders kan inspire, sodat die mense, soos like a chain, wat is die term? A pyramid scheme, amper so pyramid scheme. Ja, maar wat is die woord waar hulle het chain het ondergaan my, want Engels is Engels. As dit 'n food chain, as 'n food chain. Like as iets, maar hulle gaat voor in die comment section laat weet, hulle weet wat ons try om te sê, as like, die een, ek te weet die ander en so aan en so aan. Een persoon help die ander en die ander, Tot eventually waar ons almal se lig te skyn, dan glo ek, ons het hemel op aarde. Van die is al wat ek hoor as ek die Onse Vader hoor. Ons purpose is om, net soos in die hemel, so ook op die aarde. Ons is supposed om hemel op aarde te create. En kan ek nog iets sê? Ja. Ek sal sê, like, wat vir my ook inspire, man, is like net goed dat ek sien, ek inspire vir mense. Dus baie mense kom op na my toe, even like, nie in regte lewe, even op social media, dan kom hulle like, as hulle vir my like, yo my bro, ek is trots op jou, man. Ek is trots op jou, of vriendelinge kom ook op na my toe, as hulle vir jou, yo, ek is trots op jou, cause sy stukkie weg wie sy is, en ek kan sê like, nou wat ek 'n content creator is, ek is trots op myself, ek is nog nie waar ek is, maar ek is trots op wie ek is, en ek kan finally myself embrace. Ik het in mezelf embrace die jaren en voor ik een content creator kon maken, maar nu wat ik een content creator is, nou kan ik mezelf embrace en mensen zien mij voor wie ik is. En baie jongelingen zoals ik ook, hulle kom op naar mij toe en zeggen van mij, joh, ik heb een klomp respect voor jou. Ze inspire voor ons, man. Ze inspire voor ons. En hij is wat voor mij motiveert. En hij is één ding waar ik zeg, en soos jy nou kon afgeleid in die gesels wat jy gehad het met Noran. Het gaan nie oor geld vir ons nie. Een van my firm beliefs is, as jy doen wat jou hart se begeerte satisfy,
En ek bedoel, daai is die begeertes wat jy self in jou geplant het, jou creatie het daai in jou gesit. Want ek dink jy kan dit afswitsie van die tipe stress wat dit jou gee, depressie wat dit jou gee. As jy het kon afswitch, jy het al lankal afgeswitch. Ja. Maar soos ek sê, jy kan dit nie afswitchie. Het is jou purpose, die is wat jy moet doen op die aarde. You understand? En ek noem daai om te sê, soos jy gehoor het, Noran het nou, soos sy vir my die opportunity gegee het om te kan operate in die space, sonder enige upfront koste. Dieselfde as hoe ek my whatever ek nou kan my help ge-extended, sodoende gaan ons dit extend na wie ever buite is. En ek wil ook noem, ons was vandag supposed om 'n freelance presentation te doen waar ons al die entrepreneurs, content creators, mense met 'n klein business, you understand, wat sukkel om hulle business of hulle idee na die next level toe te vat. Ons sou vandag daai presentation gedoen het, maar soos jy kan sien, jy is al so te sê alleen hier, die anders is nog hier nie. Ja, en ek het gesukkel om tot hier te kom. En daai is die punt wat ek wil stel, as jy ernstig oor jou drome en jou visie wat jy het, sal jy alles doen in jou vermoë om dit moontlik te maak. En nie dat ek sê almal wat nie gekom het val in dieselfde bootjie nie. Daar is mense met genuine reasons hoekom hulle dit kan gemaak het nie. So julle moenie sleg voel nie, maar daai anders wie nie evens 'n boodskap gestuur het om te sê dit en dit is die rede hoekom ek dit nie kan maak nie. Julle help ons eintlik met die filtering proses, want soos jy gehoor het met Noran, as dat ons almal met ons almal se experiences, met die goed wat ons try om te bou, het ons kon realize, maar ons kan nie met almal meng nie. Almal het nie dieselfde values nie, almal het dieselfde interest nie, hulle het nie dieselfde visie nie. So